Haai julle. So ek is in 'n klein dorpie met die naam van Montgomery. Ek is op pad terug huis toe. Maar ons was vandag op die boot uit en ons het die Statue of Liberty gesien en Brooklyn Bridge en klomp ander goed. So ons het eers redelik laat gery. En aangesien ek laas nag eers 1 uur by die huis gekom het, was vandag vir my 'n bietjie lang dag. So en New York Central se verkeer. Kyk, ek het al in verkeer gery, maar dit is iets anders. So ek is totaal geheel en al uitgeput. Maar so nou is ek hier by 'n Meksikaanse restaurant en ek gaan nou 'n hele Meksikaanse ete vat. Hulle het gewone Amerikaanse kos, maar ek meen, hoekom kom 'n mens na 'n Meksikaanse restaurant toe om 'n burger te eet? So, kom ek wys julle gou-gou. Daar's my nuutste favourite, tamarind juice. En dan het hulle hierdie wat hulle noem chips en salsa en natuurlik 'n Coke vir saam met my, wel, Coke Zero, daai Coke, maar saam met my kos. Maar kyk nou, hierdie is die beste. Kyk nou daar. Ook net in 'n restaurant in Amerika wat jy dit mag doen. Nou ja, so ons gaan nou eet. Wel, ek gaan eet en dan gaan ons na die gastehuis toe en dan gaan ek gou vir hulle kos gee en dan gaan ons slaap. Ek is dood, dood, dood moeg. Ek het op 'n stadium gedink ek gaan heeltemal deurry Syracuse toe, maar so ja, ek het nou al so 'n uur en 'n half, amper 2 ure gedoen, so daar's nog so 2 ure oor. Maar dit sal maar môre moet gebeur. Ek sal nie die pad gemaak het vanaand nie. En ek sê altyd die Here se hand van beskerming is oor my. Maar dit help ook nie ek maak 'n stupid besluit nie. So ek wil net vir julle sê ons het by 'n gastehuis ingeboek vir vanaand. Ons is veilig en dit gaan goed. En natuurlik is ons almal moeg. Okay, bye.